exponentiële vergelijkings. Vrienden, die beginsels blijf precies dieselfde. Als jy baie terme het, split en factoriseer. Het ons gedoen, een mag dubbel die ander een? Het ons? Dan doen ons? K-metode. Ok, so beginsels blijf precies dieselfde. Het ek baie terme? Nee. So ek gaan definitief nie split en factoriseer nie. Wat ek eerste kan doen is, ek kan net die getale by die getale kry. Nou die 5 het een simpelere gemag daarby om, maar hierdie 5 is mos definitief net een getal. So as ek die ding met die mag wil alleen hê, dit is juist die idee om die ding met die mag alleen te kry. Hoe gaan ek van die 5 ontslaa raak? Yes. Ek deel dwars deur met 'n 5. Nou, vrienden, moet nie die mekaar raak nie, want jy gaan nie die 5 met die 5 deel nie. Ons wil juist die 5 met die 5 deel. Ok. En dan kry ons 5 tot die mag x min 5 is gelijk aan 1. Hoe kan ek 1 skryf as 'n grondtal 5 hand? Ja. 5 tot die mag 0, want enig iets tot die mag 0 is 1. Weet iemand al hoe kom? Weet jy? Nee, ons hou dit nog so 'n bietjie op die ys. As ons klaar is met hierdie, dan gaan ons dit doen. Ok, so x min 5. Daar het ek nou 'n grondtal 5 en 'n grondtal 5. Wat gebeur as ek dieselfde grondtal het? Dan kan ek die magte gelykstel aan mekaar. Right. So met ander woorde, x min 5 is gelijk aan 0, so x is gelijk aan 5. Ok, selfde beginsels. Nou het ons hier by die volgende voorbeeld 'n probleem. Hoekom raas julle so? Maak van af. Nou het ek hier desimale. Ek het een term, maar ek kan nie priem factoriseer nie. Kan jy daai dalk in 'n ander vormpie skryf? Ja. 'n kwart, 0,25 is definitief 'n kwart. So ons kan skryf 'n kwart tot die mag x. En hierdie? Iemand anders? En hierdie? Ja. 'n Agste, nou het ek nie geweet is 'n agste nie. Hoe kry ek dit reg? Vrienden, daar is 1, 2, 3 plekke, of jy druk het op jou kalkulator, daar is 3 plekke na die komma, so 125 moet op 3 nulle staan. Dit is 125 op 1000. Dan moet jy nou maar begin te deel. 5 gaan hier in 25 keer en hier in 200 keer en so. Nou op die ouende, dan kry jy 8ste. 'n 8ste. Is my grondtalle dieselfde? Is 4 en 8 priemfaktore? Nee, definitief nie. So wat kan ek nou doen? Priemfaktoriseer hoe? 4 is 2 tot die mag 2, nee? So ons kan hier so skryf 1 op 2 tot die mag 2 tot die mag x. En hier kan ons skryf 1 op 2 tot die mag 3. Is ons priemgetalle nou, ag, ons grondtalle nou al dieselfde? Nee. Hier is het 2 tot die mag 2, daar is het 2 tot die mag 3. Kyk hierdie triek. Stem julle saam, vergeet nou van die x. Is hierdie en hierdie dieselfde? Ja, definitief. Want as ek hierdie 2 inmaal, dan word het 1 tot die mag 2, wat 1 is, en 2 tot die mag 2, wat 2 is. Goed. So ek kan hierdie kant dit ook doen. Is my grondtalle nou dieselfde? Ja. So die oomblik wat my grondtalle, oeh, hier moet nou net 'n x ook wees, nee. So die oomblik wat my grondtalle dieselfde is, kan ek die magte dan gelyk gaan stel. So met ander woorde, ons kan sê 2x is gelyk aan 3, so x is gelyk aan 3 op 2.
Wat kon jy nog gedoen het? Ek kon hier die grondtalle die breke weggevat het. Dan sou ek gehad het, is 2 tot die mag min 2 tot die mag x is gelijk aan 2 tot die mag min 3. Dan kon ek daai x ingemaal het. Dan sou dit gewees het 2 tot die mag min 2x is gelijk aan 2 tot die mag min 3. En dan kon ek vir min 2x gaan gelijkstel het aan min 3. So as jy nie hierdie triek wou doen nie, gaan maak die grondtalle dan net heel getalle en vat die breke weg. Dan raak het 'n bietjie makliker. Ok, as julle baie met al twee metodes, gaan jy dit kan doen? Is so. But wait, there's more. Hier het ons een termpie by die volgende ene weer, nog steeds een term, so ek gaan nie split en factoriseer nie, maar ek gaan definitief probeer priem factoriseer. Hoe kan ek 81 as priem factore skryf? 3 tot die mag 4 op jou saakrekenaar. En hier is 3 tot die mag 3. Nou gaan ek dit eers van die hakies ontsla raak. So hier word 3 tot die mag 8x plus 4 is 3 tot die mag 3x min 6. Het ek dieselfde grondtalle? Yes, please. So ek kan die magte gelijkstel aan mekaar. So 8x plus 4 is gelijk aan 3x min 6. Vriende, ek kan dit doen omdat ek een term aan die linkerkant het en een term aan die rechterkant. Dan mag ek weer eens met die magte speel. Soos wat ons met uitdrukkings gehad het. As jy een term het bo en een term het onder, dan kan jy op en afvat en magte dan met die magte gaan werk soos wat jy wil van dieselfde grondtal. Precies dieselfde hier. So vat hierdie kant toe 5x lyk vir my is minus 10. So x is gelijk aan minus 2. Het jy een vraagje of sit jy en sê alles is sharp? Alles is sharp. Ok, sê sit so. Alles is sharp. Als is reg, altyd reg, wiskunde. Hier gaan ons. Ok, nou het ons probleme. Het iemand een plannetjie? Hier het ons definitief een grondtal 2/3. So, dit gaan ons definitief nie help om die 3 nou, om die breek te probeer wegvat, want ons kan nie die 3 opvat, dan word het 2 tot die mag x min 2 maal 3 tot die mag min 1. Het iemand een plannetjie? Ja, wat is die plannetjie? Kom ons probeer dit. So hierdie word 2 tot die mag 3 op 3 tot die mag 3. Dis nou toevallig, jy hoef het nie in die haakjes te skryf, ek weet nie hoekom ek dit gedoen het nie, maar dis daarom toevallig dat ons dieselfde eksponent nou hier het. Wat kan ek met die eksponent nou doen, iemand anders? Ja. Jy kan hom uithaal. Jy kan vir hom sê, stupid eksponent. Nee, nee, ons bedoel, jy kan hom uit die haakje uithaal. So 2 op 3... Stem julle saam dat hierdie story en daai story dieselfde ding is. Want as ek hierdie 3 weer inmaal, dan kry ek 2 tot die mag 3, 3 tot die mag 3. Is die grondtalle nou dieselfde? Yes, please. So x min 2 is gelijk aan 3, so dit lyk vir my of x gelijk is aan 5. Ek wys fisies vir julle nou al die somme, maar hier kom die laaste ene. Wat gebeur hierso? Wat sien jy? Daar is baie terme, maar jou beginsels is vastgelê. Wat doen jy as jy baie terme het? Split en... Man, hoor hoe getrein is jylle? Fantasties! Jy gaan ons. Kom ons split hierdie story. 5 tot die mag x maal 5 tot die mag 1 minus 2 maal 5 tot die mag x is gelijk aan... Is dit nodig om iets aan hierdie story te doen? Nee, wat, hy is 75, hy het die mag nie. Maar as jy later by die plek kom en jy voel, nou kan jy niks verder doen nie. Ach, priem factoriseer en kyk of, kom nou nie dan een ligje op nie. Goed, nou kan ek factoriseer. Wat gaan ek uithaal? 5 tot die mag x. Wat bly oor? Jou, 5 tot die mag 1 is ons maar 5, nie?
2 en dit is gelijk aan 75. So 5 tot die mag x maal 3 is 75. En kijk even gauw, hoe het ons nou hierdie ding omseil met ons beginsels? Want als ik het 5 harkies minus 2 harkies, wat het jy oor? 3 harkies. So jy kon dit ook gedoen het, jy het nie besef, dit is gelijksoortige termen nie, maar die oomblik as jy dit nie gesien het nie, was jou beginsels in elk geval vir jou daar gewees, om te sê, kom ons factoriseer, want het gaan nie altyd so makkelijk wees nie. Kom ons factoriseer, daar is nog steeds 3 haarkies oor, kan julle sien, daar is een methode in die maligheid. Goed, wat gaan ek met daai 3 doen? Ja, deel dwars deur met die 3, so 5 tot die mag x is 25, dit is 75 gedeeld deur 3, vir die wat my verloor het, so 5 tot die mag x is 5, en kan julle sien, daar is die priemfactorisering nou, so x is gelijk aan 2. Oké, okay. Kom ons doen een uit die graad 11 handboek uit. Ek hoop ek het reg afgeskryf. Hier gaan ons. Split en factoriseer, baie termen. So 5 maal 2 tot die mag x plus 3 maal 2 tot die mag x maal 2 tot die mag 2 is 17 maal 2 tot die mag x. So, nou kan ek aan die linkerkant uithaal wat? So as ek hier het 2 tot die mag x uithaal, wat bly oor? 5 plus 3 maal 4. Kan ek maar skryf 4, 2 tot die mag 2, is 17 maal 2 tot die mag x. So hier bly oor 2 tot die mag x, 5 plus 12 is, 17. Wat nou? Ek kan rechter deel met die 17. So 2 tot die mag x is gelijk aan 2 tot die mag x. Vrienden, is 2 tot die mag x gelijk aan 2 tot die mag x? Ja, vir watter waardes? Hulle allemaal. Enige waarde. Glooi jy my? Kom ons kies 'n waarde. By die huis, jy kan jou eie waardes kies, ek gaan nou eers pause.